Ons almal weet dat die Here Jesus het 'n hart vir kinders. Ons lees in Matteus 19 vers 14 waar Jesus het gesê: "Laat staan die kindertjies en moet hulle nie verhinder om na my toe te kom nie, want die koninkryk van die hemel is juis vir mense soos hulle." So Tiaan en Bianca is vandag hier om die genade en die soewereiniteit van God te erken. Tiaan en Bianca, julle kom maak 'n toewyding aan die Here wat Bianca betref. Die mooiste geskenk wat julle, Tiaan, jy moet nou vir my kyk. Die mooiste geskenk wat julle vir Bianca kan gee, is om vir mekaar lief te wees, maar sodat sy dit sal ervaar. Die beste geskenk wat julle vir haar kan gee, is om haar te leer om die Here Jesus Christus lief te hê en om met oorgawe te dien. Julle verantwoordelikheid is ook om Bianca te leer wat reg is volgens die woord van die Here, nie dit wat populêr is van die dag nie. Ons lees in Deuteronomium 6 vers 6 en 7. Hierdie gebooie wat ek jou vandag gegee het, moet in jou gedagtes bly. Jy moet dit inskerp by jou kinders en met hulle daaroor praat as jy in jou huis is en as jy op pad is, as jy gaan slaap en as jy opstaan. By hierdie geleentheid bring ons dank en lof aan God, die Skepper en die Gewer van alle goeie gawes. Vanmôre beloof die ouers voor God en almal hier teenwoordig dat hulle met die genade en die hulp van die Here vir Bianca in die vrese van die Here sal opvoed. Tiaan en Bianca, julle het vir Bianca uit die hand van die Here ontvang as 'n geskenk van hom af. En daarom is julle vandag hier om haar toe te wy aan die Here ons God. Om te betuig dat dit julle ernstige voorneme is, vra ek julle dan om op die volgende vrae te antwoord. Erken julle dat Bianca 'n geskenk van die Here is wat aan julle toevertrou is? Ja. Ja. Dit was 'n baie harde ja. Onderneem julle as ouers met die hulp van die Here om vir Bianca in 'n Christelike ouerhuis groot te maak, om vir haar en saam met haar te bid en haar te leer uit die woord van die Here dat die Here Jesus Christus die enigste ware verlosser is? Ja. Ja. Onderneem julle om deur julle eie leefwyse 'n voorbeeld van God se liefde en gehoorsaamheid vir Bianca te wees? Ja. Ja. Okay, ons almal weet nou duidelik Tiaan het ja gesê. Ek wil vra dat eers gemeente gaan staan, dan gaan ek vir Bianca aan die Here toewy in 'n gebed. Ek gaan net eers gou 'n swentjie gee. Kom ons maak die oë toe, dan bid ons saam. Dierbare Here Jesus, ons is so dankbaar vir die voorreg om vir klein Bianca aan U te kom toewy. Here, soos ons nou net gesê het, elke goeie gawe kom van U af. En ons bid vir Bianca, Here Jesus, dat sy U sal ontmoet en leer liefkry op 'n jong ouderdom. Ons wil bid dat U vir haar genadig sal wees en ons bid ook vir haar ouers, Here, dat hulle hulle woord, hulle beloftes wat hulle vanoggend gemaak het, dat hulle dit gestand sal doen. Ons bid ook vir die gemeente, Here. Ons weet dat ons het ook 'n verantwoordelikheid om vir hulle as ouers te bid en vir Here om vir te help met Bianca. Ons dankie, Here Jesus, dat U die gewer is van alles wat mooi is, alles wat lieflik is en alles wat rein is. Ons eer U daarvoor in Jesus naam. Amen.